Welkom terug. Ten spijte van die uitmergelende 18 maanden van die COVID-19 pandemie, waar tijdens verpleegsters in die voorste linie vir mensenlevens geveg het, het hulle toch ook stories van hoop beleef. Ja, nee, ons het nie net hartseer hier binnen nie. Ek onthou, ons het een saterdagochtend een tannie ingekry. Sy was so hypoksies gewees, sy het ons beklei, sy het COVID in die ergste graad gehad. En ons kon, sy was net te sterk vir ons allemaal, ons dat toen nou plat gespuit en hulle het al geïntubeer. En ons was amper 2 of 3 dae later gereed om haar te begrawe. En dokter het na 'n week gesê, weet jy wat, kom ons al die buis uit, dat ons kyk, hoe gaan dit met die tannie. Sy het so stadig maar seker begin wakker word en ek was uit na 'n vergadering toe. En ek onthou, toe ek op pad na die vergadering toe was, het ek nog die hand gesien wat so, asof sy met die engele gesels en alles. En toe ek terugkom van die vergadering af, toe sit tannie Kiert reg op in die bed en sy sit water en drink. Toe dog ek, sjoe, dit is 'n wonderwerk. Haar familie het vir haar gebring, seker so 2 weke gelede om vir ons te kom groet. Sy is nog op die herstelpad, maar dit gaan 100% met tannie. En ek het van die patiënte gehad wat teen mediese kennis deurgemaak het. So in my eenheid het ons eintlik 'n dansie uitgevoer as hierdie pasiënt gaan. Ons het gesê, ons rol jou op. Ons bondel jou op en ons rol jou uit met die rooi tapijt. Want dit was regtig dit. Daar was 'n familie wat navraag gedoen het vir net die naam van die personeel in die eenheid waar die familielid gesterf het, wat magneetjies gemaak het. Yskas magneetjies, net om dankie te sê vir elke personeel het en dan 'n bordjie wat in die eenheid kan staan om te sê dankie vir dit wat julle vir ons familielid gedoen het. So daar is goedjies wat terugkom wat iets beteken en weet jy, al was jy nie geslaag nie, dis raak gesien dit wat jy probeer doen het. Gereeld het ons 'n pakkie gekry om te sê, dit is van die gemeenskap wat herken dat julle deur 'n moeilike tyd gaan. Daar was een dag wat ek regtig 'n verskriklike sieke pasiënt gehad het en die familie was daar rondom my bed en die volgende oomblik hoor ek musiek en ek dacht, joh, my staf weet, ons mag nie musiek uit in die eenheid nie, maak die saak die situasie nie. En toe sit actually buiten kerkmense wat buiten gestaan het en gesing het. En ek moet vir jou sê, die musiek het so rustigheid door die eenheid gebring. Alhoewel ons die situasie nie verander het, net die patiënt was nog steeds kritiek, maar net die rustigheid van buiten af het dit verander. Jy vat ook al die support wat jy kan kry in die hospitaal en buiten. Gemeenskappe wat help, support van byvoorbeeld die apteek, van hoofkantoor. So jy gebruik dit als dokters wat ander dokters kom help, fisio's wat jou help om 'n patiënt te draai. Dit voel vir jou of jy kan kom bys toe hardloop en gaan vloek of uitbars in trane en dan kry jy iewers moed en jy gaan aan. Ons het kleuterskool wat vir ons prentjies geteken het, mense wat klippies kom neersit, die boodskappe van die familie. Daai klein goedertjies gee jou hoop. 'N ou wat terugkom en kom hallo sê en vir jou kom wys hoe lyk hy loop weer. Dit gee jou moed. Ek dink ons is 'n spesie wat nie gewoond is om voor dankie gesê te word nie. Dit is deel van ons werk. Ek sê altyd, jy kies nie verpleging, die verpleging kies jou. En ek dink nie daar is 'n verwagting dat iemand moet dankie sê nie. Die dankie is dit wat jy uit jou pasiënt kry, dit die werk wat jy doen. Dit is die grootste beloning wat iemand kan hê. En ek wat glo wat 'n hele hospitaal kan hê. Want dit is nie net ons nie. Ons het mense wat skoon maak, wat sorg dat die patiënt weer kan uitgaan. Ons het mense wat die kos aanbring. Ons het portiere wat moet hardloop vir die bloed, om bloed te gaan kry. Jy het 'n hele span wat moet help om 'n patiënt uit te kry uit jou hospitaal uit. En ongelooflik as dit gebeur. Dit is die werk wat ek gekies het en dit bly nog steeds my passie. Maar ek het nie regtig gekies om so hard vir so lank te werk hê. En dan ook vir eintlik 'n gemeenskap wat die COVID-maatreëls navolg nie. Dan
voel het vir my, jy kan hulle net skud. En ek wens net, mense kan net sien hoe die patiënte ly en hoe swaar het regtig is. En dat jy snak so na jou asem en dat niemand by jou nie. En dan sien jy die ander kant van mense wat partijkies hou, dan denk jy net, sure, nie regtig. Dit is amper nachtmerrie, regtig waar. Ek wonder hoeveel nog. hoe lang gaan ons nog hiermee sit? En ek dink ons sal die vierde vloog vat soos wat hy kom, stap vir stap, appie vir appie, sal ons deur dit kom. En ons moet maar net ande vat en die pad stap. Ek hoop regtig dat die vierde vloog nie so erg is nie. In my hart hoop ek dat die vaccinations definitief so groot verskil gaan maak dat die systeem nie weer so overwhelmed gaan wees nie. En ek glo vas, nee. As ons allemaal gaan vir ons immunisasie, ek dink dan gaan ons 'n beter pad kan stap. Want ek dink ons is nou moeg gewerk. Die res van die bevolking moet nou help om hierdie ding onder beheer te kry.